Nou, broer, zuster, keer dat je appie ineens van den hadden. Kom maar open, staan de peper, staan 11 en 3:16. Alsjeblieft, kom eens staan, Sam. Maar open de Psalm 3 en 5 of 4. Hij zei, en iemand de stem met die Heere Gees het. Als iemand een God dat de eervader brengt, hij zei, als een geest van die nare, als een storm komt, zei, een mag, als Jesus se wil, om zei, de geest van de Bijbel te spreken in de nare, als een geest van die nare. Een geest in een storm komt in de naam van Jesus, en maar hij is in de nare, een geest van die Heere. De Bijbel staat in 11 en 3:16. Hij zei, je moet om een storm komen in de naam van Jesus' naam. Hij zei, om een spelen, als in de naam van Jesus spelen, de kwakkie bennis uit te loop. Hij zei, mensen, kijk in de dieven, laat de vijand, de geest van de Heere. Hij zei, allemaal, als hij is, een God, als Eva brandt. In de naam van Jesus' naam, om ons dagelijks komt de geest van de nade. Hij zei, kom mensen, kom hier, kom een storm, zei. Als die de geest van de nade, als iemand een stem hoort, een nade, als iemand een stem hoort, dan God die een van de brennen. Hij zei, maar met de weer Bijbel zei, ja, een mythe. Hij zei, moet hem in de schrijven van die nade. Om een Lord is een geest van de nade komt, en Jezus is wat daar. Als allemaal een huis in de storm komen, en de vijanden zei, moet hem in de meiden delen gaan het. Er is geen boodschap. Er zei iemand, een noodheiligheid van de geest. Als iemand een voet in de storm komt, is de geest met de Bijbel en met de bloed in Jezus. Hij zei, je mag in die Here toe krijgen. En ik kijk broers en zusters pas om Jesus Christ. En nadat hij is wat de Here, en allemaal deze dag toe gaan. Dat je was een brennet, als een huis van de Godheid, als je van de brennet, als Jezus zo wil. Waar die dag aan het leven de huizen van de God, als je van de bagage schrift, is al 11 en 23, vers 1. Als iemand een stem hoort, als iemand een klop aan de gaan het, als iemand een stem aan de been, als Jezus is over daar, als gaan de daar weg, als huis, en de geest is, de naam van Jezus, en komen de storm komt, halleluja, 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 halleluja. Hij zei dat iemand een stem hoort, en die moet opbeken en gaan de huis van de nade, en die storm komt, zeg, waar is we bezig met Afrika? Dat je zei, ze moet hem aan Eva. De brennen in de nade door de brand. De Eva in de nade brennen voor de toekomst. Wanneer de tafel zit het in 1996. Toen in 1994, hij zei, moet hem vat je willen. Hij zei je plus. Vat hem. En iemand de stem wordt in de dieren oppikt. Hij zei, amen. Ja, de Jezus zegt, maar ik kan het die voice hebben gegeven. En zei, hoe komen ze bij me staan? Ja, van de middag om 3 uur begin. Ik kijk alsof het naam, Jezus naam. Hij zei, moet je misschien lekker schapen. Dus, en hij is van die Heere daar. Als iemand een stem hoort, dat iemand aangaan. Als Psalm 23 vers 8. Als iemand de stem hoort, en iemand aangaan. Als het bij jou, roem me aan. Nooit maar dan door van nooit tenen. Een Bijbelschrift zegt, ja, maar een mythe. Als je dan 5 vers 26. Hij zegt, iemand is geen met die nade. En hij is van de jaren toe gegooid. En mij toe krijg en toen mag ik toe. Maak de oude bloed. En zei jou. En mij brommen aan en dan brennen. En zei, hey. Er komen mensen die baren. Halleluja. Hij zijn prijs zijn naam. Ik ga niet klaar nemen van de nade met Afrika Dubai. En Benjamin Sakoen. Benjamin Afrika Sprongbok. Halleluja. Hey. Alle Benjamin brengen nacht die de tafel. De mensen die voor de staan en bidden samen. Ze roemen aan. Nee, gooi het. Als de Jezus wat daar. En Jezus wat daar gooi het. En
Vers 9:6. As iemand de bruine stem hoor, as iemand de gees het, as iemand de gees het, moet jou een storm komen. En moet jou een storm komen. En moet jou. Ek is nog klaar met broers en susters. Halleluja. Amen. Ek gaan na gees wat in aarde. Snij aan je bloed. Halleluja. Ek gaan na gees wat in aarde. Ek gaan nog klaarmaak. Hy is gees wat die Here doen. Amen. Amen. Hy sê beskryf van San Jaf en Wiete. Maar op die Bijbel, want lees aan om die vers. Gees wat die aarde. As 'n joeggees in die storm kom het, die Bijbel skryf van San Jaf en Wiete. Ek is so by jou geroep vang siene van die vrede. 'n gees wat die as iemand die gees wat die nare om brand die in na toe. Om praat die storm, die gees van die nare. Halleluja. Hy sê om bring die storm kom. Hy sê bring die storm kom. Hy het een van hom bring het. Halleluja. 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 Klap my hande aan en sê hier dat die miskiet raak mense op God voorstaan. Reg die barens. Reg. Amen. Here sien. Welkom hy se nare. Kyk jy maandag aan Jesus. Ek is amper klaar hier op vers 9:6:2. En iemand huis wat die nare en my gees wat jy woord het die spek. Waar ek is nou amper klaar in vers 9:6. As iemand weet 'n gees wat die nare 'n God het en een van hem brengt. Here is 'n God in iemand brengt. Maar 'n God in brengt. As Jesus vandaag. En Jesus. Amen. Ek is nog klaar. Ek sê, ek bring het. Ek kom as samen voor staan die kyk broers en susters. As iemand die bring storm kom hier na toe. Of wat die gees van die Here te een van me bring. Halleluja. Halleluja. Ek gaan my gees wat die nade. Ek is nou niets. Of begin net die effe myte. As sê hoe myte hier. As Jesus vandaag. Halleluja. En Jesus vandaag. En God het my een van bring het. Vers 8. Hy sê jy storm kom uit en na dat hy is wat die gees van die Here. As iemand is as Jesus vandaag. Ek is in 'n klaarmaak en hy is wat die gees. Ek is amper klaar. Kyk broers en susters. En die gees wat die Here. Ek is in Afrika en in Kaap. Ek kom die Kaap. Ek kom die Kaap in 25 Juni. 25 uit die 6de datum. Ek kom uit die Bloemfontein. Ek kom mense by my storm. By my toe. En ek gaan seker. Ek gaan die hemel toe. As 'n gees wat die Here. En nade wat die God het in Eva wil bring het. En nie dat gaan hom bring. Ek kan hom vang sien as mense aan vrede. Die gees wat. Ek is nog klaar nie. As het lang is. Hy sê in vers 9:6. Ek sê jou by jou en arme spek van die Here. Ek is nou maar een van. Sane 10, sane ja, myte oor 5. 'n gees van die Here. Almal 'n gees wat die storm, wat die lewe, wat die tyd sien hou. Vers 9. As iemand die stem hoor die Jesus wat kom met 'n naam is 'n gees wat die Here wil doen goeie. Mense grond lê. Ek is nou al klaar. Ek gaan pak my lantern. Maar daar gaan so staan en 25 sien dan wat die gees van die Here kom met 'n storm kom. Amen. Here Jesus, by spek van die Here. Kyk aan met die liefde kort. 'n gees wat die nade.
En sê moet op my mense gees het. Jy een van hom bring. En sê jy by jou op die naam dat die gees van die naam. Nou, ek is nog klaar. Hy sê, skielik, kom saam huis van die nade. Hy sê, kom mense, kom by jou op die. Hy sê, Jesus wat daar, hy sê, een gees van die kerk, as Jesus. Een grote magte van die Here sê, jy spreek jou waarheid, en mense, jy welkom, jy sê nou by jou, roep die Jesus sê, ek kan dit klaar in my pastor basement, hy sê jy by jou, mense, jy kom in zo'n lang gewees, 25 Juni, 26 jaar, meter van 1. Hy sê mense, 25 Juni, dit sy neem, bring die name, hy sê storo kom het, hy sê Eva se bring het, hy sê storo kom het, ek is een klaar nie, Benjamin, Afrika, moeder sê mense, YouTube en friends, as die Here Jesus, hy spreek van die Here, mag ek die kruis, halleluja, hy sê by jou, en ek gees van die Here, gooi jou in die grond toe, hy sê, jy van die gees in jou kom het, halleluja, ek is nou klaar, 25 Juni, ek sê die gees van die Here, amen, daar staan nie meer weet voor toe, ja, die gees weet, kon nie so bessa, ach, gees van die Here, en my mense, welkom, na YouTube, by die sien, jy denk die mense, sê dis, mami, en Nessa Demi, en Smit, en GBC, en by jou, die mense spreek, as van die Eva brand, een gees van die Here, en gooi jou toe bloed, een gees van die nade, en hy sê jou, mense brand het, die Eva bebrand het, en jy stor kom, jy moet jou, en bezig met Afrika, sê my gees van die Here kan ek kom het, ek is nou klaar, wat is die gees van die Here, finish, ek klaar, kom we staan om een beken in die jouwelen, kom we pas saam, dankie Here Jesus so groot, om macht van die Here, om kruis, een gees uit in die storm kom het, die Jesus Christus, God het, die Eva bring het, om een sien van die nade, een gees het, en hy is van God, die nade, die gees van kom het, een gees van nade, Jesus Christus, en die mense ontvang, de vrede, in Jesus Christus, amen, kom ons van Jesus sê, de vrede, in Jesus Christus, die liefde van die God is so heilige gees, dat die mense, amen, Here sê,